Goeienaand. En baie welkom bij nog een geekskiedenis. Ik zit eindelijk hier in bewe in my panty, want ons het een baie interessante gas hier in die atelier vanavond. Die indrukwekkende oom Paul Kreur. Ja, goeienaand. Goeienaand, oom Paul. Oeh, kan ik maar zeggen, oom Paul? Natuurlijk, maar als je wil, noem mij zo'n president Kreur. President Kreur. Vraagie. Is hierdie nou een nieuwe Italiaanse mode, die baaikie? Duwe kak. Kom ons val dadelijk met die huis in die deur. Waar is die kreermiljoene? Die kreermiljoene? Weet jy wie weet waar is die kreermiljoene? Wie? Fok weet. Oeh, ek kan sien, jy is een bietjie ontsteld vanavond. Nee, ek is in een baie goeie bui. Nou, wonderlik. Kom ons praat dan eerder eerste oor u papa. En sy naam was natuurlijk... Kasper Kreur. Vader was Kasper Kreur. En saam met Hendrik Potgieter het hulle getrek. Op die groot trek oor Valleienberg tot in Rustenburg. Waar papa gaan aftreed op 'n plaas. Jy weet natuurlijk dat daar die plaas vandag baie naby aan Sun City lê. Een baie gewilde hotel en dobbelplek. Hotel en dobbel is het daar met die shows ook in die aande, met die girls, met die huia hoa. Ja, ja, ja. Oh, waar was papa? Waar was ek? Hy is natuurlijk eerste getrouwd met Maria Du Plessis. Maria is gesteek deur 'n muskiet. Malaria. Sedertdien is een beetje paranoïes. Hoor jy iets? Later het jy getrouw met Gesina Du Plessis. Ja, Gesina Du Plessis. Ek het Gesina Maria dood is en toe het ons in die eg getree. En sy het gebaar soos 'n veldrot. Sy het uit huid gepop, ek het haar later barend genoem. 9 seuns en 7 dogters. Aha. Nou, wanneer het die toe nou eindelijk president van Transvaal geword? Nee, wacht nou, jy gaan nou te vinnig, dogie. Ons nog eers praat hoe ek myself opgewerk het in die politiek. Net baie vinnig, asseblief. Jy sien, die kakies het kakies kom maak hier. Tussen my volk en my mense. En ek het deel geword van die weerstandsbeweging. In 1877... En in 1878 toe ons oor see om ons saak te stel in Engeland. En hoe was Queen Victoria? Queen Victoria was lelik. En in 1881 is ek verkies tot president van die Transvaal. En toes goud natuurlik ontdek en dit het die republiek heeltemal verander. Juffie, dit het geleid tot die oorlog van 1899. Baie gerieflik is jy ook toe weer oor see in die 1900. Gerieflik, wat bedoel jy? Insinueer jy dat ek gevlug het? Nee, ek het nie, ek moes gaan, ek moes my saak gaan stel. Iemand moes dit doen. En gelukkig was dit ek. En selfs na die oorlog, president Kreur, het jy nie teruggekom na jy land toe nie. Hoe kon ek my volk en my nasie as slawe sien? Ek bly eerder bitter en twisted oor see. Sy geval lekkerder en daar is meer poon. En toe is ek dood in 1904 in Switserland. In Switserland? Van alle plekke. Natuurlijk is Switserland baie bekend vir al sy banke. Dit bring ons terug na die vraagie. Waar is die kreermiljoene? Ja. Om hier so 'n bietjie op te kikker, het ons 'n baie spesiale gas genooi na die ateljee toe vanaand. Die flamboyante Evita Perron. Scotty, het jy die knoppie gedruk? Is die beam in aksie? Goed. Sy behoort enige oomblik hier te wees. Nou. Don't cry for me. Padron Paolo. Wie is hierdie jong dame wat so my donder steel?
Dit is Evita Peron. Sy is 'n bietjie na jou tyd, maar ons het gedink dis miskien 'n goeie idee om julle twee op te match, omdat sy net soos u, president Kreur, 'n wêreldtoer onderneem het om haar land se saak te bevorder. La razón de mi vida, la casa rosada, descamisados, Christian Dior. Inderdaad. Now, Miss Evita, how do you feel about the fact that they actually wrote a musical about your life? Musical, very nice, but the film, they put that puta Madonna to play me. She is a whore. Maar jy was toch ook 'n klein hoerietjie toe jy jonk was? Okay. She's saying you is a whore when you are young. But you don't worry. In my country, we had a whore. We called it the boer whore. Ah, whore, whore. Then we are family. Sy is daarom 'n oulike dametjie, né? Ons het gedink jy sal haar streelend op die oog vind. Dis meer as my pupille wat klop op hierdie stadium. Miss Perons, why don't you come to my place? We can share kikkies from overseas. Maybe hide the Kruger pounds. Hey, me you. Merda allora. You are a pig, huh? A bush pig. I am first lady. No speak to me like this. Scotty, you take me out of this place. Ek is regtig jammer. Beteken ons paraik wel verby die bull's eye. Jammer. Doodreg, president Kreur. Tot volgende week. Goeie dag.